Hallo allemaal, ek groet julle elkeen, ek sê vir julle hallo, en as ek dit sê, moet ek nogal sê, ek hoop regtig, dit gaan goed met julle. Ons is nou weer amper seker in die derde golf van COVID, en ek hoor weer al hoe meer mense wat siek is, en mense wat opgeneem word. Zelda sê ook, die hospitaal begin nou weer radikaal voller word. So as ek dit vraag, vraag ek regtig, of ek hoop dit gaan goed, ek hoop jy is gezond, en die mense vir wie jy lief is, en wat na by jou is, is gezond. En buiten dit natuurlijk ook die ekonomie, ek weet, soveel mense sukkel. Jo, ek kan nie vir jou sê, hierdie week alleen, hoeveel mense ek gesien het, wat emotioneel en psychisch moeg is, en rechtig nie my in die kans sien vir die lewe nie. Een paar van hulle het vir my gesê dat selfdood en selfmoord is ongelooflik baie in hulle gedagtes. Hulle voel hulle kan nie meer aangaan nie. Dit is nie net die ekonomie nie, baie een paar van die mense wat ek gesien het is mense wat weens laasjaarse beperkinge en wat gebeur het met COVID, letterlijk hulle werk is gehalveer. Ek weet van een paar gesinne wat weer moest terugtrek by hulle ouders. So allemaal lei, die ouders lei, hulle lei, dis moest maar zwaar so in een huis, en ewigskielik vryhede wat weggeneem is, en mense kry swaar. So ek wil sê, ek neem dit nie lichtelik op nie, ek besef dit. En ek is saam met julle daar. En ek hoop regtig, dit gaan goed. Met jou en jou geliefdes. So toe ek nou hierdie week weer denk, waaroor gesels ek? Want ek meen hierdie geleentheid dat ons so gesels is nie net om tyd vol te maak nie. Dit is vir my kosbaar, want op 'n manier kan ek praat met julle en met julle inligting deel en met julle saam dink oor wat waar gaan die lewe? Wat is die doel van die lewe? Hoekom is ons hier? Hoekom is jy hier? Waar gaan het eindelijk? So dit gaan oor die diep, diep vraag. En om saam te wonder en te dink en antwoorde te vind, tydelik dalk, en weer aan te beweeg en te groei. So, dis vir my een lekker tyd om met julle te deel, maar ek voel ook altyd is 'n belangrike tyd, dat ek het nou jou aandag, jy luister nou, jy drink ook nou jou koffie, dis sondagochtend, of wat er ochtend jy nou ook al kyk, of aand, en jy is nou by my, en ek wil graag met jou deel. En toe hierdie week met al hierdie mense wat so swaar kry, en al die goed wat gebeur rondom my, toe denk ek weer, dis daarom interessant hoe een mens gevorm word, en hoe een mens by een punt kom waar jy nie begin dink of anders dink. En nou met my nuwe boek wat uitkom, en laasweek se Litnet onderhoud, en nog 'n ander onderhoud wat ek toegestaan het, is die vraag wat mense jou dan altyd mee begin is, hoe het jy gekom tot by die punt? Ek meen, jy was 'n Afrikaner, uit die hartland van Suid-Afrika, jy kom uit Calvinisme en protestantisme, is toch die hartklop van wat jy glo, jy was selfs 'n dominee gewees, hoe het jy gekom van daar tot hier? So die vraag word weer vir jou gevra en dan begin jy weer dink. En ek onthou van skool af nie, het ek altyd gewonder oor goed. Ek sal nou nie sê, ek was 'n sterk denker of enas as uitgestaan nie, maar ek al gewonder oor goed. Ek was altyd al bietjie teen die stroom in, deel van my persoonlikheid, nie. Altyd nuwe vrae gevra, altyd gewonder oor goed. En ek het van vroegs af begin agterkom, nou en dan gebeur iets. Iemand sê iets, of ek lees iets raak, of ek sien iets, en het gryp my. Het gryp my soos, amper soos aan die bors. En het sê, luister. En ek het begin aanteken. Ek het begin joernaal hou en begin skryf. Ek kan nie vir jou sê hoeveel joernaal het ek in my huis nie. Boeke. Van quotes en waar ek met iemand in 'n gesprek was, of 'n boek wat ek gelees het, of 'n fliek wat ek gesien het, wat ek iets goed het my aangegryp het.
En deel van die onderhoud wat ek toestaan, dan sê ek vir mense, dit is nie iets wat oornag gebeur nie. Dit is nie oornag het ek wakker geword en gesê, my hemel, dis wat ek glo, of dis hoe ek dink nie. Dit was baie treekie vir treekie, starig ontvou, ook maar gestruikel en val, ook maar dinge gedoen waar ek nie baie trots is nie, nee. Foute gemaak in my verlede. Maar omdat ek glad nie meer met my verlede leef nie, ek gaan glad nie meer so toe nie. Ek, in die Engels sê hulle dit so mooi, I don't entertain it. Wat in my verlede lees, my verlede, goed en sleg. Dis erby, dis klaar. Ek gaan dit nie saamdra in die toekoms in nie, of in die hede in nie. En ek besoek ook regtig nie meer die toekoms nie, want is nog nie gebore nie. So, deel van my spirituele discipline is om in die nou te wees waar ek is, om, soos ek al baie vir julle gesê, die ek is te wees. Die ek is sonder die definisie, ek is 'n man, ek is Abel, ek is intelligent, ek is dom, ek is slim, ek is. En dis waar ek sit. En dis van waar ek leef. So dan kom daar vrae soos met hierdie onderhoude en dan moet die mense dit weer op 'n manier besoek. En dit het my weer laat onthou van hoe goed het ek gelees het, my kon gryp, dat iewers iets wat ek kon sien en het ek het aangeteken. En ek dink altyd aan Ralph Waldo Emerson wat so mooi geskryf het. Hy het gesê, make your own Bible. Select and collect all the words and sentences that in all your readings have been to you like the blast of a trumpet. En dis wat ek bedoel by voor die bors gryp. Daar's goed wat ek al gehoor het of gelees het, wat net eenvoudig by voor die bors gryp, soos a blast of a trumpet. En ek het net geweet, ek weet nie hoekom nie, maar hierdie is waar. Hierdie is waarheid. En dis hoe ek ontwikkel het en gegroei het, van een ding na die volgende. Eerste glo soos ek geglo het en toe nuwe goed begin lees het en dink het en sien het en beleef het en het stadig maar seker begin skuif het. So vir my was dit nie 'n weerligstraal op moment nie. Dit was 'n gradual stadige proses. Nou een van die goed wat ek gelees het wat op 'n manier my kop heeltemal oop geblaas het of soos Waldo Emerson sê blaas of the trumpet was. Is interessant genoeg nie woorde van een of ander groot leermeester of teoloog of filosoof nie. Het gekom van 'n wetenskaplike wat ek nou baie veel aangehaal het met die naam van Carl Sagan. 'N populaire wetenskaplike. Iemand wat die vermoë gehad het, hy het ook 'n TV-program op 'n stadium gehad. Cosmos, dink ek, is die program se naam gewees. Ongelooflik wyd en suid gekyk is. Hy het die vermoë gehad om wetenskap te kon omvertaal vir die gewone mens, dat dit toeganklik geword het. En hy het op 'n keer iets gesê, en ek onthou dit het vir my 'n ruk lank my kop laat draai. En hy het gesê, the cosmos is within us. We are made of star stuff. We are a way for the universe to know itself. Bly vir 'n oomblik by daai woorde. Voel daai woorde vir 'n oomblik. The cosmos is within us. We are made of star stuff. We are a way for the universe to know itself. Dit is mooi. En is waar. Die eerste deel is, the cosmos is within us. Ek onthou toe ek dit die eerste keer gelees het. Ek kon dit nie heeltemal, wat beteken die kosmos is, dis te groot, hoe kan dit wees? En soos ek verder gaan ontdek het en gelees het en gestudeer het, al hoe meer bewus geword daarvan, dit wat binne jou is, is dit wat buite jou is. Dis alles dieselfde. Om in 'n klein blaartjie in te zoom, tot by die atoompies en molekuletjies, dit wat jy daar sien, is precies wat jy sou sien, as jy met 'n teleskoop in die hemel ingaan. Groot spasie ruimte,
met wat ons sterren noem. Zelfs als je binnen je lichaam ingaan, op microvlak begin inbeweeg, molecules en goeders, lijkt dit. As above, so within. As within, so above. En ek het achterkom, maar daar was leermeesters, daar was ongelooflike denkers, wat voor die wetenskap hierdie ontdekkings begin maak het, van wat in die kleinste molekule is, is hoe dit in die grootste kosmos lyk, dat het eindelijk diezelfde ding is. Voordat hulle daar gekom het, was al ouwens wat sonder telescope en microscope en die ongelooflike technologie geleef het, al hierdie waarhede ontdek het. Carl Sagan sê, the cosmos is within us. Een van my gunsteling dichters, Walt Whitman, sê, in a leaf of grass, you see the stars working. In a sandkorrelkie, in a blaar en a blom, kan jy al sien. En toe kreeg hier die ongelooflike dichters soos Rumi en Hafiz, wat het mis, die mystisie van die wereld, wat kom sê het, hoe God binnen en buiten en oorals is, en hoe alles een is. Het is mooi, en is waar. En dan gaan hy aan en hy sê, we are made of star stuff. En daardoor verwijs hy na die circulatie, hercirculatie van alles. Dat niks is nie. Selfs die Bybel sê, niks wat nou is, was nie al nie. Wat al was, sal nie weer wees nie. Bedoelende, ek gebruik het ook baie by begrafnisse, soos julle weet, dit te sê, jy is sterstof en tot sterstof sal jy terugkeer. Alles is net die danse materie, die hercirculering van dit wat daar is. So die sterstof wat daar was, selfs die kleinste molekuleke atoompie wat daar was, is nou in dit, en soos jy in hierdie vorm bestaan, is jy molekules en atome, jy is energie, en eendag sak jy weer terug, en dit los jy op, en dit word hercirculeer in 'n blom, of in 'n boom, of soos my skoonpaal dit sê, hy sê as hy nou dood is, en die dag moet ons hem begrawe onder een appelboom, dat die appelboom hom kan opneem, so oor 'n paar jaar van nou af, hap iemand die appel, en hy eet my skoonpa. Tong in die kies gesê, maar dis wat het is. Alles is besig met die danse materie, alles is besig om te hercirculeer, niks is niet nie. Dis wat evolusie ons kom wys. Van die Big Bang, met die uitdijende kosmos waar binnen ons is, tot nou. Is alles een hercirculering van alles. En daarom is jy sterstof. En tot sterstof sal jy terugkeer, so jy hoef nie bang te wees, is vir jou eie einde nie. Soos ek laas week gesê het, alles wat te begin het, het te einde, en alles wat te einde het, het te begin. So vir jou om gebore te word in die vorm, beteken jy het nou net gesterf aan jou bron, aan van waar jy gekom het, jou vormloosheid. En nou kom jy in vorm in, en dan leef jy as vorm, en iewers sterf jy as vorm, om weer gebore te word in die vormloose. Die dans. Dis net ons mens, wat so inkoop op hierdie vorm, op hierdie tydelikheid, wat het so alles maak, wat so vastgevang word in dit, en sê, ek moet hierdie vorm behou, dit is ek, Abel kan nooit ophou nie, en ek gaan skip een godsdienst, so dat Abel net kan aanhou. Die ego sê, jy sal aangaan, jy moet aangaan, jy kan nie ophou nie, maar as om die ego beperk is, begrens is, hierdie vorm is, hoe kan hy dink oor dinge wat vormloos is, onbegrens, onbeperk? Daarom sê ek altyd vir julle, die goed wat oor ek hier praat, ek is jammer, ek vra om verskoning, want ek is lomp. Ek druk nie my goed genoeg uit nie. Ek voel baie keer, ek is nie slim genoeg om oor hierdie goed te praat met julle nie, om julle te probeer inlei en te verduidelik waar jy nie. Want
Een mens praat eindelijk oor dit waaroor jy nie kan praat nie. Maar soos julle my ken, gaan dit my nie keer nie. Of ek te dom of te slim is, het my nog nooit gekeer nie. Ek wil graag met julle oor praat, want ek dink, as jy hierdie goed verstaan, breek jou wereld op, jou lewe word vry. Vir die eweskielik verstaan jy waaroor dit gaan. En jy koop nie meer in op hierdie goed. We are made of star stuff. Bah. En dan hierdie wonderlike woorde. We are a way for the universe to know itself. We are a way for the universe to know itself. Daar wil ek altyd vir die beeld sê van die golf wat uit die see kom. Die see wil homself uitdruk. En hy druk het uit deur golwe. Op een manier leer die see homself weer ken deur sy golf. En as hy golf net kan wakker word, dat hy nie net golf is nie, maar dat hy die see is, sterf hy ook nooit nie. Sien jy? We, mense, diere, plante, enige objek, enige vorm, is die manier, wat Sagan sê, the way the universe know itself. Of soos ek verduidelik het vir julle, hoe weet water, water wat homself wil beleef, wat homself wil voel, wat homself moet iets anders uitstoot as vloeibaarheid en vormloosheid. En grensloosheid. En daarom word hy ys. Maar om ys te word, solied te word, hard te word, anders te wees, beperk te wees as water, nie kan vloei nie, maar solied, betaal hy 'n prys. Hy raak in die slaap in hy blok. In hy vorm. Maar die ys kom van vormloosheid en is vastgevang en hy het geproe en hy smag vir die rest van sy leven om vormloos te wees, om te smelt na sy ware identiteit. Soos jy, soos ek, constant bezig om te droom en te verlang terug na van waar ons gekom het. We are star stuff. We are the universe. Wat homself uitdruk, of as een mens godsdienstige taal wil gebruik, ons is God. Ek sê altijd vir mense, dis God vat een stuk van homself. En hy blaas lewe daarin. En hy sê, go have an adventure. En die avontuur waarop jy gaan, dit wat moet jy gaan, moet ontdek, is dat die ek is. En dan kom jy terug. Jy moet ontdek, ek is. Dis waar oor die hele lewe gaan. Alles is ontwerp daarvoor, vir jou om te ontdek, jy is nie hierdie vorm waar jy is nie. Dit is nie al wat jy is nie. Hierdie beperkings wat jy het, hierdie pyn wat jy beleef, die selfhaat, die self doodgedagtes, die beperkte ekonomiese toegang, die pyn en die leiding wat hierdie gaan as mens met fysische pyn baie keer in jou lichaam, siekte, seer, verlies, dood. Dis deel van jou avontuur. Dis nie alles nie, dis nie waar dit gaan nie. Ek sê nie ontken dit. Ek sê nie, dis nie daar nie. Ek sê nie, dit maak nie seer nie. Ek sê nie vir een mens om iemand na by jou te verloor, is nie pynvol nie. Of om nie genoeg geld te hê om te eet nie. Om kos te koop en te eet nie, is nie swaar nie. Om te lewe is lyding. Dit is die konklusie wat tot Boeddha gekom het. Jy word gebore, en terwyl jy leef, is jy constant bezig om ouder te word, en lei jy, want jy word siek, en jy het pijn, en jy het seer, en dan jy na sterf jy. Maar om te verstaan, dat het nie al is wie jy is nie, dit is vryheid. Daarom kan jy anders met dit omgaan, as iemand wat inkoop op hierdie vorm, dat het is al wat is.
near. You are a way for the universe to know itself. You are a way of consciousness, bewustheid, onbewust te wees. Om bewust te wees, je is bewust. Kom, ek doen een meditatie. Vannacht, ek beloof, ek gaan nie lang wees nie. En al waar jy sit, maak al twee oor. En as jy nie oor toe wil maak nie, is dit ook goed, sit so gemakkelijk as moontlik. En vir 'n oomblik, wees net waar jy is. Voel jou lyf, voel hoe jou boude in die stoel sit, of op die bed sit, of op die grond sit. Voel waarop jy rus. Voel dit, word bewus hoe dit jou bo hou en sit net terug. Vir 'n oomblik word bewus van jou asemhaling. Asem lekker diep in, hou dit vir 'n oomblik. Blaas stadig uit. Asem in, hou. Blaas uit. Asem in, hou. Blaas uit. As jy inasem, sien die wit, vars, skoonlig wat jy inasem. En as jy uitasem, al die donker, swart lig van spanning en angst en vrees. En weer vars, skoon, warm, wit lig in en vuil, donker lig uit. Voel jy ontspan. Voel jy meer geanker raak. Nou is jy gereed. In hierdie kalmte wat jy sit, vir 'n oomblik. Laat gaan al jou probleme. Laat gaan alles wat jou definieer. So jy is die ek is, wat sit in asemhaling. Jy haal asem in, en jy haal asem uit. En jy laat gaan alles wat 'n definisie van jou is. Jy is ewe skielik nie, ek is 'n man nie, of 'n vrou nie, ek is jonk of ek is oud nie, ek het baie geld of ek het min geld nie. Ek is hartseer of ek is bly nie. Ek is angstig of ek is alleen. Of ek is dit of ek niks. Alle goedjies los het vir 'n oomblik. Jy kan dit weer kry as ons klaar is. Sal nie weggaan nie. Maar wees net vir 'n oomblik. Ek is skoon, sonder 'n storie. Sonder 'n definisie, sonder 'n drama. Net ek is. Selfs sonder 'n gedagte. So daar waar jou een gedagte kom en ophou, voor die ander gedagte kom, jy laat al twee gaan. Jy dink nie nou nie. Jy voel selfs nie nou nie. Alles daar dalk 'n kroniese pyn iewers in jou liggaam. Jy sê vir my, ok, vir nou gaan ek nie heeltemal op jou fokus nie. Jy kan maar kom en gaan soos jy is. Geen gedagtes, geen sensasie, geen, jy het nie 'n naam nie. Jy het nie een familie nie. Jy het niks. Jy is net skoonheid, rein, oop, vry. Jy is die ek is wat jy sit. En as die ek is, haal asem. Stadig in, stadig uit. En ek wil jy met in jou binneste glimlag. Want jy is vry. Jy is ontspanne. Dat is niks wat jou plan nou nie. En as daar iets kom en sê, hoorie, maar jy, hierdie ding is, en dan sê jy, nou sal ek weer dink oor, maar vir nou, is dit net ek is, asem in, en asem uit. Asem in, en asem uit. Ek wil hê vir 'n oomblik, sien jouself, nie as die vorm wie jy is nie, maar as 'n lig wat skyn. Jy kan dalk jou buite silhouet sien, maar dit is net een lig wat skyn in 'n donker hemel. Jy dryf daar as 'n ster. Vry. Skyn. Daar's geen beperking nie. Daar's geen vrees nie.
Daar is nie geskiedenis of toekoms nie. Daar is nie pijn of lijden nie. Daar is nie koue of hitte nie. Jy kort niks, jy is. Jy asem in en jy asem uit. Vry. Maak nou jou oë stadig oop. Dit is wie jy is. Die vorm wat jy nou het, is tydelik. Jou vormlose ewigheid is wat ons nou oor gepraat het. Lig, vry, geluk, vrede, grensloos, tydloos. Geen beperking nie. Die ewige ek is. Wat speel, wat beweeg. En wat tans in hierdie vorm is. Geniet die vorm. Gaan op die avontuur. Maar moet nie inkoop op die vorm nie, want dis nie jy nie. Dis nie al wat jy is nie. En die dag as jy sterf, gaan jy terug na die lig. En terwyl ons hier is, is daar boeke wat moet geskryf word, is daar onderhoude wat gegee moet word, om mense te help om wakker te word vir dit. Hoe swak en beperk ek het ook al doen, gelukkig is daar ander ouens wat het amper wat het beter doen, een Muji, of een Rupert Spira, gaan Google die ouens, gaan hoor wat sê die ouens, och, is ongelooflik. Die atheïs en neurowetenskaplike Sam Harris, wonderlike goed wat hy skryf oor consciousness, en die wetenskap wat kyk nou, wat is consciousness? Waar begin het? Waar stop het? Waar en wys dit? Dis letterlik om te lees oor jouself. Dis soos Alan Watts wat gesê, as jy deur 'n teleskoop kyk en jy kyk in die nag en na die sterre, kan dit vir jou voel, jy kyk na iets daar ver, maar eintlik waarna jy kyk is jouself. En as 'n mens so begin dink oor goed, dan verander alles. Dan verander alles. Ek wil afsluit. En ek wil afsluit met een gedig wat ek geskryf het. Die geloofsbelijdenis van een soeker, het ek het genoem. Hoor hoe probeer ek verwoord dat hierdie soeke waarop ons is, hierdie proces van onsself, die avontuur waarop ons is, om te ontdek, ons is God, ons kom van God en ons gaan weer terug na God. Dit is wonderlik. En die bron wat ons na terug gaan, die enigste ding wat ons daarvan kan regtig sê, dis liefde. Hoor, hoe mooi beskryf een Fransman, hy het so 1871 tot 1922 geleef, Marcel Proust. Hy het gesê, the real voyage of discovery consists not in seeking new landscapes, but in having new eyes. Van die grootste avonture wat ek al in my lewe beleef het, was nie iewers gaan stap of iewers iets te ontdek nie, was 'n gesprek. Van die grootste skuiwe in my lewe het gekom waar ek met iemand in 'n gesprek was. Ek dink nou in die gesprek tussen my en Thich Nhat Hanh, hoe dit my grensverskuivend in my lewe gewas. Of 'n gesprek wat ek en Prof Kobus Kreer al gehad het, oor koffie, in 'n Mug & Bean in Pretoria. En dan sê vir my iets, en dan skuif dit my kop. Het is nie nodig om nuwe goed te ontdek nie. Het is nodig om wakker te word en nie te begin kyk. Soos jy begin verstaan, alles is bewussyn wat vorm uitstoot en dan sak het jy terug in my. As dit jou verstaan begin word, het jy nuwe oë, want alles word anders.
Ek lees julle my gedig. As 'n afsluiting. Gaan nou na hierdie gesprek vandag, wat hopelik net bietjie stimulerend was, net weer bietjie raak en goed, sodat jy ek wil hê jy moet proe aan jou ware identiteit, jou ware self. En dit is nie 'n beperkte, sondige, sukkelende self nie. Dit is die self waarop jy ingekoop het, jou storie. Nee, daar's iets groters en diepers en ek wil hê jy moet soontoe gaan. En alles wat ek vandag gesê het, hoop ek wys ek soontoe. Hoor my gedig. Die geloofsbelydenis van 'n soeker. Ek glo in die ewige van die ewige veranderende kosmos. Wie se naam verander, soos die soekers tydelik vind en noem. Ek glo in God, my Vader, ook my moeder en ook myself. Ek glo dat elke vorm van lewe 'n manifestasie van God se liggaam is. En daarom wat ek aan 'n ander doen, ek in die waarheid aan myself doen. Ek glo in die liefde wat mense inspireer tot eerlikheid en weerloosheid, wat soms die ewige tydelik sigbaar maak. Ek glo dat ek en almal om my deel is van dieselfde siklus. Die siklus van geboorte tot dood, tot geboorte. Ek glo dat vrede voortvloei vanuit 'n aanvaarding van wat jy is en dit bepaal dan die misterie van wie jy is. Ek glo dat die lewe 'n dans is en die doel daarvan om jouself in die ritme te verloor. Ek glo dat die wat soek, sal vind. En wat hulle vind, sal hulle laat verder soek. Want alle waarheid en kennis van God en die lewe is altyd voorlopig. Ek glo, ek hoop en ek het lief. En hiervan is die sterkste. My geloof in die liefde. My vriende, wees vry, leef lig en skyn. You are star stuff. Jy is sterstof. Tot volgende week. Ek groet jou.